diagram. Geslote vector diagram. Sean, nee? Kan jy vir sê, wat onthou jy gister van die geslote vector diagram? Sê weer? Is dit driehoek? Met hoeveel kragte moet teenwoordig wees? 3. En watter tipe beweging is daar? Dan gaan ek dit weggee. Net Urban mag jou help, want dit was sy vraag gister gewees. Kyk, hy kan onthou. Urban, ek het vir jou vraag gevra wat jy moes oor gedink het. Wat se vraag was dit? Ewewig. So as wat is ewewig nou weer, Urban? Enige selfvertroude is dit ewewig as hulle resultant gelyk aanhaal. Okay, nou kyk op, moenie afkyk nie, sê hom weer. Enige stel is in Okay, so wat jy tans gedoen het is jy lees maar jy neem dit nie in nie. Okay? Selfs vir julle. So ons gaan ek maak julle nog gewoond aan hoe ek klas gee, maar ergens gaan ek julle letterlik stop in die middel van die les en sê geef my hierdie definisie. Want definisies in klein teorie tel ten minste 30% van jou vraestelle. So, een van twee goeders. Of jy mik vir 80%, maar jy kyk net na die moeilike vrae en dan is dit onmoontlik om ooit 80 te kry. Die maksimum wat jy kan kry is 70 want jy ken nie jou definisies nie. Of jy mik vir deurkom en om deur te kom kort jy 30%. So al wat jy hoef te ken is jou definisies. En dan is jy deur. Okay, so ons gaan daar kom wat ek jou op die spot moet sit, sê met jou definisies gaan leer soos 'n papegaai. Ek gee julle nou, ek dink dis dag 3 wat julle nie 'n spoedtoets skryf nie. Ja. Ek hou telling, hou julle telling, julle doen nie. Dit gaan volgende week weer kom. Okay, goed. Paar goed, ek wil 3 goed doen vandag. Ek wil hierdie 2 bladsye doen, dan wil ek net 'n klein eksperiment met julle doen wat ek al ooit vir 3 dae wou doen en dan het ek vrae op die bord wat ek ook vir julle wil gee. So onthou my as ek vergeet oor wat ek alles wil doen. Okay. Reg. Kom ons kyk gou na watter vektore of kragte. 'n Krag is mos 'n vektor. Wat is 'n vektor nou weer, Ethan? Mooi. Okay. So ons gaan kyk watter kragte vektore werk op hierdie blokkies in of werk op punt P in. Ek gaan elke keer sê. Okay? So hierso het ons net dis 'n dak, 'n ceiling en dan hang daar iets, die projektor byvoorbeeld. Okay, of iets uit 'n tou uit. Watter kragte werk op hom in? Ons maak 'n kolletjie en dan sê ons daar is Fg. Wag, voordat jy begin skryf, het iemand al begin skryf? Sorry, ek wil 2 kragte teken. Okay, of 2 scenario's teken. Fg na die middelpunt van die aarde. Matthew, wat is Fg? Ja, ek ken dit. Ek sê vir die onderwysers ek noem jou Matthew, soos hy lyk soos 'n Matthew. So almal mag dit. Wat is die vraag? Hy vra ons wat is Fg? Fg, dit is die gravitasiekrag. En wat is gravitasiekrag? Dit is die krag wat jou op die aarde. Deur wat? Wie oefen, wie forceer daai krag op jou af? Iemand moet die krag doen of iets of iemand. Ja. Die middelpunt van die aarde, die kern van die aarde as gevolg van waar dit bestaan, maar ook as gevolg van die rotasie van die aarde. Okay, Fg is gravitasiekrag. Jy mag ook W gebruik vir gewig. Okay, enige een van die twee, dit maak regtig nie saak nie. En dan het ons 'n toutjie en in watter rigting Nadia is daai krag in daai toutjie? Okay, so sê jy vir my, daar's nog 'n krag af so. So wat gaan die resultant wees van daai 2 kragte? Af. Beweeg hierdie ding af. Hy hang daar. So onthou net toutjie speel jy 'n speletjie van wat as. Wat as ek 'n skerf vat en hom daar knip? Wat gaan dan gebeur? Hy gaan val. So wat doen die toutjie? Hy keer dat hy val. So daar's 'n krag op vir die blokkie. As jy van bo af van die dak af hang en die tou vashou, dan voel dit vir jou op. Maar as jy die blokkie is, dan voel dit nie op nie af. As jy die blokkie is, voel dit vir jou op. Okay. So daar's 'n krag op. So, T vir spanning
of in Engels is dit tension. So alle simbole is eintlik die Engelse woorde, tension. Alright, hierdie wat ek hier teken vir julle, word genoem 'n vrye liggaamsdiagram. 'n vrye liggaamsdiagram. So hy's vry van die liggaam. So in plaas van 'n blokkie teken ons net die kolletjie. Okay, vrye liggaamsdiagram. 'n ander diagram wat ons kan teken is 'n kragtediagram. 'n kragtediagram, hulle noem dit ook baie keer 'n vektordiagram. 'n kragtediagram of 'n vektordiagram. Okay? En met 'n vektor of 'n kragtediagram teken jy die blokkie. En dan teken jy, gaan inzoom aan die regterkant, en dan teken jy van waar af die krag inwerk. Okay? So gravitasiekrag is vanaf die middelpunt van die aarde tot waar? Tot net op jou voete? As jou voete op lig gaan die kop ook, né? So gravitasiekrag, en ons gaan nog daarby kom in die volgende hoofstuk, is tussen die middelpunt van die twee voorwerpe. So van die middelpunt van jou af tot die middelpunt van die aarde. So gravitasiekrag is van die middelpunt van die voorwerp af. Okay? En die spanning is van waar, want wat oefen spanning uit? Die touwtjie oefen die spanning uit. Hy kan net spanning uitoefen daar waar hy raak. Okay? So die touwtjie raak daar aan daai oppervlakte, so hy is vanaf die oppervlakte. Okay, so 'n kragtediagram is eintlik moeiliker as 'n vrye liggaamsdiagram. Vrye liggaamsdiagram is net 'n sirkeltjie en alles. 'n kragtediagram is die voorwerp, so as hulle vir jou sê jy het 'n pikkewyn, dan moet jy die pikkewyn teken. En dan van waar af die kragte opwerk. Okay, goed. Volgende ene, hierso is 'n blokkie wat rus op 'n oppervlakte. Okay, so watter krag het ons daar? Altyd gravitasiekrag na die middelpunt van die aarde. Watter krag is daar nog, Jessica? Sê weer? Okay, so nou speel ons weer 'n speletjie van wat as. As hierdie die enigste krag is wat op die blokkie inwerk, dan moet die blokkie afbeweeg. Maar hy doen nie. Hy sê daar. Okay, goed. So, julle almal sit nou tans op 'n baie ongemaklike bank, behalwe dalk Neil en die mens by die ry. Okay, as ek hier op daai stoel sit, heerlik lekker. As julle sou inzoom en julle nou nie, so julle sien dat my boude is 'n bietjie gesquish word, né? Wat squish my boude? Die stoel. As die stoel nie daar was nie, word dit gegaan afvloer toe. So die stoel, nou kan ek weer in Engels dink. Exerts an opposing force on my butt. Oefen teenoorgestelde krag op my boude. Okay? So die aarde trek my af onder toe, maar die stoel hou my bo. So die stoel oefen 'n krag op. Okay, dis hoekom na 'n tydjie dan begin jy 'n bietjie rond te beweeg en jy die boude kry seer. Okay? Nou obviously hoe swaarder jy is, hoe swaar of hoe harder druk moet die stoel terugdruk om jou bo te hou. Okay? So dit is minder seer van die boude is. Anyway, so daar is 'n krag op wat jou bo hou. Ekskuus, so daar is 'n krag op wat jou bo hou. En hom noem ons, hy het 'n naam. Sy naam is die normaalkrag. Jy kan ook net 'n hoofletter N gebruik. Normal force, normaalkrag. Okay. So altyd as 'n voorwerp op 'n oppervlakte rus, staan, beweeg, soos hierso wat ek nou op die vloer staan. Hoekom sak ek nie af middelpunt van die aarde toe nie, want die vloer oefen 'n krag op my uit. Dis net wanneer ek in die lug hang op 'n tou wat ek nie 'n normaal krag het wat op my inwerk nie, want dan rus ek op niks. Okay. Goed. So as ons hierso 'n blokkie moet trek, dan dit is weer eens gravitasiekrag na die middelpunt van die aarde. En as jy gaan nou normaal krag, waar raak hy? Aan die onderkant van die blokkie, né? So normaal krag is van die onderkant van die blokkie af op. Okay, is julle met my? Wat's fout, Kelly?
Raak die vloer hierso aan die blokkie. Hy raak daar aan die blokkie. Okay, so dieselfde met my boude. My boude gaan nie hier gesquish word nie, hy word hier gesquish. So die krag word hier uitgedruk. Uitgeoefen. So dieselfde ding, hy word onder uitgeoefen. Okay. Goed. Nou gaan ons na die bietjie meer ingewikkelde vragies. Daar was net so 'n opwarming wat hulle eintlik daarbo vra. As jy die opskrif lees, dit sê identifiseer al die kragte wat op P inwerk en dan teken die driehoek van kragte of die geslote vektordiagramme wat ek al wat sê. Okay. So ons gaan eers hierso die kragte identifiseer. Hier het ons gravitasiekrag af na die middelpunt van die aarde. Ja? Dis baie soos gister se voorbeeld. Dan hier het ons die toegepaste krag F regs. Iemand trek hom of stoot hom of wat ook al. En dan daar het ons spanning in die touwtjie. Okay. Goed, nou wat ek wil doen is ek wil graag die driehoek van kragte gaan teken want ek sien 3 kragte. Ek sien die voorwerp is in ewewig, hy staan stil. So ek gaan my liniaal op daai kragte sit. Daar. En ek beweeg hom oor hierdie kant toe. Okay, ek sou jy voorstel om 'n potlood te gebruik. Net omdat jy onseker is oor waar die kragte gaan, maar jy kan as jy confident is, gebruik 'n pen. Maak die saak is oefen nou net iets. Okay, dan gaan ek F vat, ek gaan hom optel en ek gaan daar 'n streepie gaan trek. En dan gaan ek T vat, optel en daar 'n streepie gaan trek. Okay, so daar het ek my driehoek met hoekies. Wat is fout, Carissa? Nee, ek kan verby gaan, maak nie. In 'n toets of eksamen dan sal jy nou net hierdie bietjie uitvee of hom oor netjies gaan teken nadat jy hom geteken het of so. Okay. Nou alle vektore moet 'n pyl hê want 'n vektor het grootte en rigting. Hierdie is af, FG, hierdie ene is F en hierdie ene is T. Lenay, die kragte of die pyle wys almal weg van mekaar af. Hoekom? Dis jou vraag. En dan Courtney, jou vraag is, wanneer mag die pyle na mekaar toe wys? Okay, dis hoekom ek dit nou weer vra, want julle geheue is goudvisse. Is dit aan Junay Aljanay, ek wil graag hê jy moet vir my 2 hoekies hier binne identifiseer. 2 hoekies. Okay, Lenay? Want hulle is in ewewig pragtig. So omdat die voorwerp stil staan, wys die pyle almal weg van mekaar af. Aljanay, ja? Ja, ons gaan nie die som doen nie. Ek wil net hê jy moet vir my vanaf hier na hier 2 hoekies sê. Daai is soveel grade, daai is soveel grade. Okay. Wag net gou. Courtney? Okay, so my vraag aan jou is, wanneer mag 2 van hierdie pyle na mekaar toe wys? Wanneer jy die resultant wil uitwerk. Okay, so wanneer ons 2 vektore het en hulle sê wat is die resultant van hierdie 2, maar dis nie wat ons hier het nie. Ons het 3 vektore en ons wil hulle net in die driehoek gaan teken. Okay, Aljanay? Ja. Daai hoekie is 20 grade. En dan daarso waar jy nou die regte hoek maak is 90 grade. Pragtig. Dis al wat jy hoef te sê. Okay, so hierdie is reg af, hierdie is regs, so is 90 grade en tussen die vertikaal en T is 20 grade. Okay. Goed, volgende ene, ja. Juffrou gaan dit altyd 90 grade wees. Jy moet 'n 90 grade hoekie hê om die som te kan doen. Tegnies hoef dit nie altyd te wees nie, want einde van die jaar gaan jy al wiskunde gedoen het wat dit nie nodig is nie, maar ja. Julle sal tot en met nou 90 grade gee. Alright, so hier is my paint skills. Weet julle ooit wat is paint? Staan dit nog? Ja, op die rekenaar, die program paint.
Ja? Ja? Okay, hierdie is 'n muur. Hierdie is 'n spykertjie in die muur. En dan hierdie is 'n portret wat hang. Met 'n sy toutjie. Okay, so dis is 'n side glance van wat gebeur as jy 'n prent ophang. En dis obviously oordrewe. Okay, ek wou wys is 'n spykertjie, maar die spykertjie is eintlik saam met die muur. So tussen die muur en daai is 45 grade. Is julle met my? Okay. Goed. En hierdie hoekie daar, ja, is 90 grade. Ja. Okay. Sharp? Goed. Kragte wat op hierdie ding inwerk. Okay, kragte wat op die prent inwerk. Watter kragte het ons, Carissa? Nou die middelpunt van die aarde. Wat nog... Sien ek het 'n lang terug hierdie gedoen. Bernard? Okay, waar? Okay, dan watter rigting? Yes. Na die muur toe of weg van die voorwerp? Okay, watter kragte het ons nog? Rico? Okay, goed. Mooi dat jy dit gesien het. Spyt jy dit gesien. Want ek wou gehad het dit moes moeiliker wees. Okay. Sê nou maar jy het nou bietjie so sewer. Hoe nou? Ek sien net daai twee kragte, ek weet nie lekker nie. Moet jy jouself sê waar raak die voorwerp nog? Hy raak nou aan die muur. Okay? En daai muur oefen dan 'n krag op hom uit. Maar in watter rigting is hierdie krag van die muur uit te doen? So of jy kom en sien met hierdie en hoe dan, of jy weet nie mooi nie. Okay, dan speel jy 'n storieetjie van wat as. Wat as, en dan 'n random rede, die muur daar breek, maar daar staan. Dus die muur daar sit weg. Wat gaan dan met die prent gebeur? Hierdie kant toe. So wat doen nou muur? Hy druk hom soontoe. Né? Kyk. Wat ek vir julle nog wou sê daarso, of wat jy ook kon sê is die prent is in ewewig, die prent is stil, hy beweeg nie. So ek kan hierdie twee kragte vat en sê maar wat is hulle resultante krag? Hulle resultante krag gaan ook nou 'n bietjie skeef getrek vir wat ek wil doen, maar hulle resultante krag is daar, daai ene. Okay, en die stelsel is in ewewig, so daar moet 'n ekwilibriant wees wat dit teenwerk, so die ander krag moet daar wees. So daai krag moet daar wees. Is julle met my? Julle goed in die eksamen gaan nie so moeilik wees nie. Ek wil net 'n bietjie buite die boks dink. Okay, so kom ons gaan trek 'n driehoek van kragte. Ons het gravitasiekrag. Okay, dan sit ek my wat ook al daai is, lineaal daar. En dan beweeg ek hom oor soontoe. En dan sit ek my lineaal daar en ek beweeg hom oor soontoe. Dit hoef nie perfek te wees nie, hoor. Alright. So ek het gravitasiekrag af na die middelpunt van die aarde. Ek het die toegepaste krag of die normaalkrag van die muur. En dan het ek spanning daar op in die toutjie. Dan sien ek daar het ek 'n 90 grade hoekie. En dan tussen die reguit af en die T is 45 grade. Ja. As jy nie lekker weet wat dit sê net maar jy het ek stoot hierdie ding en iemand trek hierdie ding of wat ook al, dan kan ons of net F gebruik of ons gaan begin label FA, FB, FC, FD van ons klomp ander. Soos 'n toegepaste krag noem ons F. Iemand wat trek of stoot of optel of wat ook al. Okay. Daar is 'n busstopteken en dit is baie soos die tekentjies wat hier buite hang. Wat daar's iets wat hom daar vashou en daar's iets wat hom daar vashou en dan hang die busstopteken nou daar. Okay. Watter kragte werk op hom in, Kalien? Is dit jou weer? Nee, dis wie se beurt? Nee, sjoe, ek het hier gemis. Humira.
Watter kragte werk op die busstopping? Teken dit. Ja, gravitasiekrag, nou die middelpunt van die aarde. Louis, die volgende ene. Watse kragte is daar nog? Waar? Gaan hy op? Okay. Spanning. Okay, nou spanning, T, gebruik ons wanneer ons 'n tou het of 'n kabel het of ons string. Wat is string in Afrikaans? Ja, nee, soos ja, toukie. Soos vislyn. Sulke tipe goed noem ons spanning. Okay? So as jy wonder die verband is spanning wanneer is nie, sê net maar in my kop dink ek okay, hierdie kan 'n tou wees, maar hierdie ding gaan definitief nie 'n tou wees nie. Nee, hy kan nie 'n tou wees nie. Dis dalk 'n stuk metaal wat hulle daar vasgeswys het. Dan gaan ons hom nie spanning noem nie. Okay? So wie jy obviously is hier nou 'n krag. Man, watter rigting is die krag? Mooi. Wat het jy in jou kop gedoen? Het jy dit net kom dit natuurlik vir jou of het jy 'n speletjie gespeel? Ja, ek het maar net gedink as die paal so breek kan hy so. Yes, pragtig. Wat as jy 'n speletjie gespeel? Wat as die paal hierso breek? Wat gaan gebeur? Is hierdie ding gaan soontoe swaai. Of jy kon gesê het die resultant van hierdie twee vektore is daar is soontoe, so dan moet 'n teenoorgestelde krag wees wat dit teenwerk in daardie rigting. Is julle met my? OK. So hierso het ons dan 'n toegepaste krag in daardie rigting. Ek gaan hom nou Nadia noem F vir toegepaste krag. Ja? Okay, wacht. Die wat nie weet hoe hy werk nie, kom verby. So jy verstaan jy nou. Die res van julle, terwyl ek besig om vir hulle te verduidelik, julle huiswerk gaan wees hier op die bord. Vraag 1, 2 en 3. Seker ons gaan weer kyk. So, daar is ons kragte. Ek wil so klein bietjie vinniger gaan indien moontlik. So, ons het gravitasiekrag af na die middelpunt van die aarde. Ons het die toegepaste krag regs en dan ons spanning daarop. So hy is af, Fg, hy is regs, F,
Hy's links op T. Daai is 90 grade en dan tussen die horisontaal en die T is 30 grade. So tussen die horisontaal en die T is 30 grade. Okay, goed. Nou, deel van julle huiswerk vir maandag, sien ek julle op 'n maandag? Ja, nee, dinsdag, is om 'n pull-up te doen. Okay? Te probeer doen. Die jou huiswerk is, jy moet vir my 'n pull-up so doen met jou arms reguit op, so. En dan moet jy 'n pull-up so probeer doen met jou arms wyd en dan moet jy 'n pull-up so doen, een arm wyd, een arm so op. Okay. En ek wil hê jy moet ervaar, dink, fokus op wanneer werk jou arms harder, wanneer werk dit nie hard nie, wanneer as jy maar dis so watter ene werk harder as die ander ene. En dan gaan ons dit buite doen Dinsdag. Die wat kan. Okay, goed. So as jy nie 'n pull-up kan doen nie, ek kan ook nie. Dis nie een van die wêreld nie. Okay. Goed. Waar is dit nou? Lara, watter kragte werk hier op hierdie blokkie in, soos wat hy daar hang? En wat is die rigting van gravitasiekrag? Na die, Lara? Na die middelpunt van die aarde toe. Okay, dan het ons twee spannings, so julle kan hierdie scenario imagine, daar is 'n dak, daar is 'n blokkie, daar is 'n touwtjie en 'n touwtjie. Okay, wat hom daar hou. So, okay, ek gaan nou vir julle sê, spanning en spanning. Okay, goed,